Welkom by jou weeklikse sielsgedagte. Dankie dat jy tyd maak om vir 'n paar minute jou doenlysie een kant te skuif, sodat jy tot rus kan kom in die een wat sy vrede en liefde soos 'n mantel om jou wil vou. Ons leef in 'n wêreld waar ons so gejaagd en gefokus is, dat ons dikwels vasvang oomblikke, spesiale menskonneksie oomblikke, verwondering, verrassing, dat ons dit verloor. Hoe dikwels speel daar eintlik heilige oomblikke in ons gewone wêreld af? Oomblikke wat ons miskyk, misleef? Nou die dag sit ek en 'n vriendin op 'n bankie in haar tuin en gesels, toe ons ewe skielik albei net stil bly, in die luister na die simfonie van 'n klomp duwe wat vir ons sing. Dat ons besef die bome en die blomme rondom ons nooi ons om stil te bly en te hoor. God te sien. Ons kon toe net mekaar se hande vashou. Mekaar sien en beleef dat God ons sien. God sien jou, al voel dit nie altyd vir jou so nie. Hoor hoe sag is sy hart. In Johannes 19, net voor Jesus sterf aan die kruis, sien hy sy ma, en daardie oomblik het die hele wêreld tussen hulle stilgestaan. Ma en seun, onverbreekbare band, onvergeetlike hartsherinneringe. Maria sien die bondeltjie vreugde en baba opkyk oë, die kyk waar ma en seun mekaar ontmoet. Jesus onthou dalk die koester vashou van sy ma toe hy as seentjie sy knie nerf afgeval het. Nou kon nie eens sy val onder die swaar kruis verhoed nie. Haar hart het vir 'n oomblik gebreek, maar toe, uit haar hart verskeurendheid, lees ons hoe Jesus in Johannes 19 vers 26 sê, hy het sy ma gesien en sy volgeling vir wie hy baie lief was. Johannes, hy sê toe, ma, laat hy van nou af jou seun wees. En vir Johannes sê hy, my vriend, laat sy van nou af jou ma wees. God sien en dan raak hy aan mense se harte, daar waar hulle dit nodig het. Dink vandag terug oor jou lewe. Watter oomblik het vir jou 'n altyd lê plek in jou hart? Watter oomblikke kan jy herroep wat jy so bewus geraak het van God se teenwoordigheid of wat vreugde oor jou hart se rand gespoel het, wat jy dalk seer en stikkend was. As jy nou daaraan dink, sien jy God daarin? Beleef jy dat hy, ja soms ongesiens en ander kere baie sigbaar, in daardie momente van jou lewe was? God sien jou, ook vandag. Kom ons bid. Here, vandag kyk ek terug en besef dat U altyd daar was. Dat U in tye wat my wêreld stil gestaan het, U oë op my gehou het. Dat U, toe ek gewonder het hoe ek alleen deur 'n situasie gaan kom, my hand geneem het. Here, U sien altyd. Help my om U nie mis te kyk nie. Amen.